My naam is Gian Joubert. Ons is vandag by LDV Boerdery. LDV Boerdery is geleë in Letsitele, klein dorpie, maar groot gemeenskap, groot boerderygemeenskap, so ons is hier in die hartjie van die sitrusboere. Ons is 'n uitvoerboerdery, al ons vrugte gaan buiteland toe. Ons het 57 hektaar in produksie op sitrus. Ons het afsonderlik Valencia lemoene en Star Rubies. Die eerste lemoene op die plaas is in 1981 geplant, so dit is al 'n hele wyle wat die plaas aan die gang is. As gevolg van die konvensionele boerdery wat al so lank plaasvind bo op die plaas, sukkel ons ongelooflik met grondkompaksie, versouting van die gronde ook veral. So dit is challenges wat ons nogals mee te doen het daagliks, is om ons grondstrukture reg te kry, ons grondkompaksie uit te sorteer en die versouting te verbeter in die gronde, sodat ons weet ons kan sustainable vorentoe boer vir die volgende 40 jaar wat nog kom. Ons is huidiglik besig om saam met BioBricks deel van hulle BioRegenerate program te hardloop, as ook deel van hulle BioSupport program. Die BioRegenerate het ons ongelooflik baie gehelp om kompaksie uit te sorteer op die plaas. Ons het 'n groot kompaksieprobleem gehad. Daar waar ons dit toegepas het, het ons al groot veranderinge gesien in die kompaksie, wat vir ons in totaliteit baie beter oeste gegee het, want ons het baie beter opname gehad van ons elemente in die grond. Die BioSupport program het ons ongelooflike goeie resultate teruggekry mee. Ons het van ons uitvoerders af selfs teruggehoor dat ons skilkwaliteit ongelooflik goed is. In boorde waar ons gesukkel het met kraakskil, sukkel ons glad nie meer daarmee nie, en ons brix van ons vrugte is hoog, so dit het ons baie gehelp in die proses om uitvoere ook beter te kry. Dis regtig vir my great om saam met Joubert te kan werk. Hy verstaan hoe ek dink, ek verstaan nogal so hy dink ook. Die metings wat hulle kom doen is regtig great. Die feit dat hy 2 weekliks hier by my is, ek kan altyd kan staat maak as ek bel, as ek enige probleem het, kan hy by my wees, saam met my kyk, saam met my in die lande wees. Dis regtig die deel wat dit vir my ongelooflik lekker maak, is die feit dat hy hands-on binne in die land saam met jou is en nie net in die kantoor sit en kyk wat aangaan nie. So, die biologiese aspek van BioBricks is ongelooflik belangrik om in te bring in die boerdery in. Dit is iets wat nuut is, wat nie baie mense van weet nie, wat nie baie mense doen nie. Ons sien die nut daarin, ons sien die doel daarvan. Dit sal vir ons great wees om op die ou eind van die dag vol biologiese programme te kan doen en sustainable te kan wees en minder af te hang van chemiese kunsmisse af. So ja, dit is 'n ongelooflike proses. Ons glo sterk daarin. Ons probeer dit dryf en meer jaar op jaar meer te kan doen en meer in die programme in te sit, sodat ons biologies op die eind van die dag kan wees. Ja, nee, ek sal beslis BioBricks aanbeveel vir ander boere. Dis ongelooflik lekker om saam met Juba en die span te werk. Mens kan enige tyd van die dag bel, enige vrae, hulle het altyd antwoorde daarvoor. Niemand het die silver bullet nie, maar die ouens probeer ons help. So dis great om saam met hulle te werk en ek sal dit vir enige boer aanbeveel.